ek weet nie wie van julle onthou vir Zandberg Jansen. Hy sins op A en die juffrou leer vir hulle sinnetjies, sy leer vir hulle wat rym is. En sy doen 'n paar voorbeelde en sy sê, "Man, nou ek gaan nou vir julle kans gee. Julle maak nou sinnetjies om te rym. Ek gee julle 'n paar minute." Sy vra vir Sunny, "Okay, Sunny, na rukkie Sunny, wat 'n sinnetjie het jy geskryf?" Sy sê, "Juffrou, die kat sit op die mat," en almal klap hande en sê, "Wonderlik, kat en mat rym met mekaar." En sy dog, "Wag, Pietie is ook nogal slim. Pietie, wat het jy geskryf?" Hy sê, "Juffrou, die muis is in die huis," en almal klap hande en hy kry 'n goue sterretjie op die kop, net so Sunny. En Zandberg Jansen se raad, sy dog, wat sê vir hom ook vra, "Het gewoonlik lekker stories en goed." En hy sit en hy sê, "Ek staan hier in die see by Agallas en die water kom tot by my knieë." En die juffrou lyk so 'n bietjie geskok en sy sê, "Maar Zandberg, dit rym dan nie." Hy sê, "Ja, maar is laagwater."